Die Sionsliedere is vreugdevolle liedere. Dit verhef die skoonheid van Sion en die opperheerskappy van die Here wat vanaf sy heilige berg regeer. In hierdie psalms word die goeie eigenschappen van Godse woning besing, met die psalmdichter wat uiting gee aan sy liefde vir 'n plek waarvan ons ook in 'n ander psalm lees, die heiligdom. Baie van hierdie psalms is deur die seuns van Korach geskryf, as tempelmusikante en poortwagte, het hulle die geseendheid van die huis van die Here eerstehands beleef. Waarom is die Sionsberg so 'n plek van hoop en vreugde? Sion het destijds Godse lewende teenwoordigheid onder sy volk verteenwoordig. Net soos wat Israel Godse uitverkore volk is, is Sion sy uitverkore berg. Die Here regeer uit Sion en het ook sy tempel op die Sionsberg gegrondves. Dit is dus 'n plek van goddelike seëning, 'n goddelike vesting. Sion word dikwels tesame met Jerusalem en die heiligdom in parallelle konstruksies gebruik. Soms word hierdie drie terme ook uitruilbaar gebruik. Met ander woorde, Sion, Jerusalem en die heiligdom is een in dieselfde plek. Die middelpunt van Godse verlossingswerk in die antieke wereld. Die seëninge wat uit Sion kom, is so oorvloedig dat het die uithoeke van die aarde bereik en gebeur omdat die Here se wese en genade alle gewyde grense oorskry. Die Sionsberg is dus die vreugde van die hele aarde en bevestig daarmee dat die ganse aarde aan God behoort. Bestudeer hierdie week se les ter voorbereiding vir Sabbat, 16 Maart.